gesels met Linda Beckman. Sy is die mede-eienaar van ICE Refrigeration en Electrical. Linda, hoe gaan dit met jou môre? Baie goed, dankie Gerdie. Vertel vir my van ICE Refrigeration en Electrical. Wie is julle? Gerdie, ICE is een van die oudste besighede in Bloemfontein. Die besigheid is in 1962 begin en deur die Here se genade is ons nou 56 jaar oud. By ICE herstel ons alle huishoudelike toerusting, soos yskaste, vrieskaste, stowe, wasmasjiene, skorrelgoedwassers, tuimeldroërs, mikrogolwe, stofsuiers van alle make en ons verkoop ook parte vir al die toerusting. So julle is eintlik 'n hele een stopsomme vir al daardie produkte, dit is wonderlik. Waar is julle geleë? Ons is in Greystraat 10 in Hilton. Hoe gaan julle te werk daar by ICE? Ons vra glad nie vir die vervoerkoste nie. Ons vra net 'n kwotasiefooi van R200 wat ons oplaai wanneer ons die toerusting by hulle huis oplaai. Die voertuig ry elke dag om die goedjies op en af te laai wat die mense nie self kan inbring nie. Dan gee ons 'n kwotasie vir die herstelwerk. As jy die kwotasie aanvaar, trek ons die R200 af en jy betaal die verskil. As jy dit nie aanvaar nie, vat ons net daai toerusting weer terug huis toe. Wat is julle besigheidsure? Ons is van maandag tot vrydag oop van 8:00 tot 4:00. En die kontaknommers, Linda, as ek nou 'n produk het wat ek wil inbring vir herstelwerk of as ek 'n part soek, waar kry ek julle in die hande? Ons telefoonnommers is 051-447-2645 en 051-447-9621. Hulle kan ons ook kry op Facebook, op Ubers, ons het 'n webblad www.aceref.co.za en ons is ook lid van die dinamiese netwerk bemarking in Bloemfontein. Bedien julle kliënte van ander dorpe ook, Linda? Ons bedien hulle verseker. As hulle die oggend 8:00 hulle toerusting vir ons inbring, maak ons dit vir hulle op dieselfde dag reg as dit moontlik is, sodat hulle dieselfde dag nog dit kan terugneem huis toe. Ons is selfs met Linda Beckman, sy is mede-eienaar van ICE Refrigeration en Electrical. Jy kan vandag nog 'n draai by hulle maak vir al daardie herstelbenodigdhede of enige van daardie elektriese apparate wat Linda genoem het en ook die parte en onderdele wat jy daarvoor nodig het. Gee gou vinnig weer vir ons die kontak besonderhede. Ons telefoonnommer is 051-447-2645 en 051-447-9621. Linda, baie dankie en baie sterkte vir julle. Baie dankie. Lekker dag. Dankie.